Levítikus Hoofstuk 2. En as iemand aan die Here 'n spysoffer bring, moet sy offer fyn meel wees, en hy moet olie daarop giet en wierook daarby voeg, en hy moet dit na die seuns van Aaron, die priesters bring. En die priester moet daarvan 'n handvol neem van die fyn meel met die olie, met al die wierook wat daarby behoort, en hy moet dit as die gedenkoffer op die altaar aan die brand steek, 'n vuuroffer van lieflike geur aan die Here. En wat oorbly van die spysoffer, is vir Aaron en sy seuns 'n hoogheilige deel van die vuuroffers van die Here. En as jy 'n spysoffer bring wat in die oond gebak is, moet dit fyn meel wees, ongesuurde koeke met olie gemeng en ongesuurde platkoeke met olie bestryk. En as 'n spysoffer van die bakplaat jou offer is, moet dit fyn meel wees met olie gemeng en ongesuurd. Breek dit in stukkies en giet olie daarop. Dit is 'n spysoffer. En as 'n spysoffer uit die pan jou offer is, moet dit van fyn meel met olie berei word. Dan moet jy die spysoffer wat daarvan berei word aan die Here bring. Hulle moet dit na die priester aanbring en hy moet dit na die altaar dra. En die priester moet van die spysoffer die gedenkoffer daarvan aflig en op die altaar aan die brand steek. 'N vuuroffer van lieflike geur aan die Here. En wat oorbly van die spysoffer is vir Aaron en sy seuns 'n hoogheilige deel van die vuuroffers van die Here. Geen spysoffer wat jy aan die Here bring, mag van iets wat ingesuur is, berei word nie, want van geen suur deeg of heuning mag jy vir die Here 'n vuuroffer aan die brand steek nie. As 'n offer van eerstelinge mag jy dit aan die Here bring, maar op die altaar mag dit nie as lieflike geur kom nie. En jy moet al jou spysoffers met sout berei. En jy mag die sout van die verbond van jou God by jou spysoffer nie laat ontbreek nie. By al jou offers moet jy sout bring. En as jy aan die Here 'n spysoffer van eerstelinge bring, moet jy as spysoffer van jou eerstelinge bring are wat oor die vuur gebraai is, gebreekte korrels van vars graan. En jy moet olie daarby voeg en wierook daarop strooi. 'N spysoffer is dit. Dan moet die priester die gedenkoffer daarvan, 'n deel van die gebreekte koring en van die olie met al die wierook aan die brand steek as 'n vuuroffer aan die Here.